Bobby. Oom. Na hulle toe, Vader, ons wil die eerste plek al die eer vir U gee soos wat Chris getuig. Dit is net genade. Dit is net U liefde wat hulle gedra het, wat voorsien het, wat 'n pad gemaak het, wat 'n plek gemaak het. Dankie daarvoor. Dankie vir gesondheid. Dankie en genesing wat hulle kan opstaan. Nie net gister en vandag nie, maar in die toekoms ook. Maar ons wil hulle seën, Vader, in 'n eerste plek vir U eer vir 30 jaar. Dankie. En ons seën hulle vir die volgende 30 jaar. Ja, amen. In die naam van Jesus. En Chris, hulle het ons die voorreg gegee dat ons een van ons jong manne gou kan patch. Is dit nie mooi nie? Jy sal nie sien. Hou hom voor jou daarso, Chandre. Dat die manne dan kan sien. Hier's 'n man wat nou nie net gaan sê hy is 'n ou wat lig dra nie, maar hy gaan hom dra. Ja. Met 'n patch en op 'n bike. Amen. Baie geluk seun. En ons wil hom ook sommer, Johan, staan saam, vir hom ook sommer seën, Vader, veiligheid op die paaie, maar dat sy lig sal skyn, dat sy lig gedra sal word om 'n verskil te maak in die donkerte daar buite. Ons sê dankie, ons seën hom ook en salf hom met die naam van Jesus. Amen. Amen. I'm so glad I'm a real light rider now. Oh, look at that very nice patch.